Baie welkom bij ons nieuwsbespreking voor vandaag, niet ek spoot somme. Kijk, sy sê net goed as het kom by nieuws weergee en goeie journalist wees nie, maar sy weet ook hoe om mensen behoorlijk te onthaal. Ek praat van niemand anders as Tanya de Ventebeyker, saam met my in die kombuis. Baie welkom weer eens. Dankie Henry, dis heerlik om hier te wees. Ek hou van wat ek sien, bloot net omdat ek weet, ek is een van die mensen. Mens is nie noodwendig altyd lus daarvoor om klomp goedjies aan mekaar te moet slaan nie. Ek wil nie noodwendig te veel eet nie, want ek wil tenminste kan behoorlik braai ook en goed. Maar jy het vir ons die perfekte oplossing vir dit, lyk het vir my. Vandag maak ons 'n kaasbord, of soos hulle in Frans naam verwys, die charcuterie. Charcuterie? Ek gaan hom nie weer sê nie, want ek nou hard geoefen vir daai woord. Okay. Goed, so wat lekker is, is hierdie is gemakkelijk. Wat ek vir oggend vir jou gaan pak, is een bord wat jy, as jy vriende oornooi, net vir 'n kaas en wijn, want is baie kosse. Maar goed. As jy nou nog gaan om vir 'n bordjie voor die braai doen, sal jy bijvoorbeeld net twee kaas vat met 'n paar beskuitjies en 'n paar goeitjies. Okay, maar jy het vir ons 'n groot verskeidenheid gegee wat ek van hou. So, waar begin ons? As ek iemand is wat nie weet wat se kaas nie, ek ken net 'n ou cheddar en 'n gouda. Okay. Waar gaan ek nou gaan staan om te sê, hierdie kaas moet ek ook op my bord heen? En, baie belangrik, hoe sit mense dit aan mekaar dat het soos 'n Pinterest bord lyk? Nee? Want dis moes nou, jy weet, Instagram, it's gotta be for the gram. Goed, so eerstens bel jy jou vriendin, Sue-Ann Miller-Mare, en jy sê, gee my jou mooi kaasbord. Baie dankie, Sue-Ann. Ek het nie sulke mooi kaasborde by die huis nie, ek het baie kleiner, want ons is 'n kleiner gesin, jy weet, en jy weet, as ek hierdie moet vir my gesin bou, gaan dit baie duur wees. Goed, so kom ons begin. Ek het begin met my kaase. Ja. Ek het 'n lekker Gouda boerenkaas uit Nederland. Ek het 'n kruie en herb bokmelkkaasie. Lekker. Die so, cranberry sagte kaas. Wat allergisch is, is die kans dalk beter dat jy so ietsie sal kan gebruik. Dit is precies hoekom ek hom insit vir die lactose intolerante mense. Kyk nou vir jou, dink altyd verder. Jou camembert, jou brie, jou blauwkaas en dan het ons hier so 'n kaas smeer van songedroogde tomaties en basiliekruid. Lekker. Wat jy kan doen met hierdie enetjie, sit hom in die klein potjies wat jy kan bak, druk 'n paar knoffels in, bietjie olyfolie in die oond vir so 'n paar minute, lekker sag en dan skep jy vir hom so uit. Goed. Dan moet ons hom inkleer. Ek het 'n bietjie blou besies hier gegooi, ek het 'n paar groen olywe. Nou kan ek hier die Afrikaanse woord vir 'n gherkin onthou nie. Okay. Ek gaan nou my vleise pak. Nou baie interessant. Kyk, die Franse gebruik hom as 'n gang, die kaasbord is 'n gang net voor die nagereg. Ja. Die Britte gebruik hom as 'n nagereg. Ja. Hierdie, die charcuterie, is dan die proses waar jy die vleise droog en inlê en preserveer. En dit kom uit die middeleeuwe van Frankryk, die 1500s. En hulle sê, dit kom ook, was ook al gebruik in antieke Rome gewees. O, lekker. So ek het nou heel wat van hierdie lekker kaase, lekker vleise hierso, en jy kan vir hom nou mooi pak. Dis wat het ideaal maak, dis wat het lekker maak. Daar's letterlik iets vir almal. Precies. Dis nie so mal as oor die kaas en gryp jy my ou vleisie. Precies, verstaan jy. Nou, dis belangrik dat ons verskillende kaas het, want jy het verskillende smake nodig. Ja. Dan wil ons ietsie soets hê. Ons wil 'n vuis sit by die blou kaas. Ek weet, jy hou nie van blou kaas nie. My raad is, vat 'n stukkie blou kaas, vat 'n vuis, want daai is soet. Vat die skerp uit die blou kaas uit. Dan het ek 'n ryp cheddar. Och, ek is baie lief vir 'n ryp cheddar, né? En ek gaan hom net so hier en daar pak, dat jy kan van hom vat soos dat jy lus kry. Ja, natuurlik. Hier is nog 'n bietjie van hierdie vleis wat ek kan uitpak. Oeh. Net so hierso tussendeur. Kyk, jy kan vir hom nou vat, dan gaan jy hulle so rol. Dit is as jy nou regtig wil fancy ja, as het nou, dan is het nou makliker vir jou mense om hom te vat. Om te kan vat, ja. Dan het ek, soos gewoonlik glutenvry, het ek gaan pretzels kry. Ek probeer om my hele bord se beskuitjies glutenvry te maak. Sodat ek nie vir my gaste hoef te sê oor die dit is glutenvry, dit almal is nie. Almal weet, almal kan van almal alles weet, eet. Almal kan van alles weet. Ek sal hier net 'n klein prikkertjie opsit wat sê bokmelkkaas. Ok, my pretzelkies. Lekker. Dan het ek 'n appel en kumquat. Goeie kombinasie. Ja, konfytjie. Hy kom saam met jou mature cheddar. So, ek gaan hom hierso sit. So, jy gaan jou mature cheddar vat en 'n bietjie van hom. Hy gaan baie, baie lekker wees. So, die ideaal die is, maak seker jy groepeer die goedjies wat lekker is, saamwerk by mekaar. Ja, en dan sal jy sien, ek het my cheddars ook klaar in wiggies gesny. Mm-hmm. Nou, mense is baie lief vir die goudaatjie. So, ek sê vir hom ook eintlik voor die tyd opsny. Want anders gaan Gert 'n groot hap vat. Of jy kry dalk net 'n Gert wat dink hy's 'n Peter en Heidi wat mos sommer die hele stuk net so vat en dan eet jy mos net so. Ja, ja. Maar ek was nou wel bedagsaam vir my gaste wat wel gluten eet en hulle kan sommer hierdie beskuitjies vat wat ek hier het. Ek gaan vir hom so pak daar, maar dan het ek nou nog
gluten-free. Och, hier is een baie lekker roosmarijn koekie. En hier is sommer net een gewone gluten-free koekie. Nou, die groot ding is, hier is eindelijk mos nou een internationale concept. Wereldwijd het dit bekend geword. Hoe maak ik dit echt Suid-Afrikaans? Hoe maak ik dit dat het Suid-Afrikaanse bord is? Iets uniek is. Daar kom mijn gedroogde appelkoos in. Kijk naar video. Dit, oeps, kijk nou hoe val hy daar. Jy kan hem zelfs, als jij, sê maar bijvoorbeeld een martini glas of een lekker glas het, wat je hier in die middel kan sê, dan kan hy hier boos staan. Dan krijg je ook bietjie hoogte. Verstaan jij? Dan, wat ook baie lekker is, wat ik niet vanochtend het nie, is een bietjie biltong. Want dis moet nou echt Suid-Afrikaans. Ja. Nou gaan ons die plek wat ons oor het, opmaak met een bietjie druiwe. So ek gaan bietjie nou, vruchte. Bietjie druiwe hier so sit. En dan kan ja, jy kan vir my die aardbeie bring. En sien jy hierso, hierdie is mos nou al amper reg vir Instagram. Sien dit lyk vir my, die kleur het daar bygekom, die tekstuur is daar. So dit lyk vir my perfek, ons kan een foto neem. Daar sy. So nou, ons kan hierdie, trend. Hierdie kan jy letterlik as een maaltijd voorsit. En dan het ek ook een heerlijke mosterd, wat saam met die gouda baie lekker gaan. Gaan ek hom sommer hierso in squeeze. En dan, hier is mijn bord. Nou, wat natuurlijk fantastisch gaan samen met een kaasbord is wijn. So jij gaan hierdie nou als een maaltijd, een kaas en wijn. Je nooi je vrienden oor, net so na aandete, laat hulle bietjie honger is. En dan gaan ons een lekker kaas en wijn geniet. Tanya, ik denk dat is die perfecte samenstelling. Dank je dat je dit zo makkelijk laat like. So dit was Tanya de Vente Biker wat je gewys het om die perfecte kaasbord samen te stellen. Je kan het natuurlijk ook weer gaan beloer op ons YouTube kanaal Die Groot Ontbijt.